Jy het nie baie geld 'n maand nodig nie. Ek gaan vir jou maklik kan wys hoe om dit te doen. My naam is Latasha. Ek het ook tussen 2 en 3000 rand 'n maand nodig gehad en toe ek my oë uitvee, toe gemaak ek gemiddeld tussen 30 en 60 000 rand per maand. Maar ons praat nie daaroor nie, ons praat oor wat jy nodig het. Jy het 3000 rand 'n maand nodig. Ek het twee programme, die 100 en die 300. As ons dit gaan uitwerk teen vandag se rentekoers, is die 100 dollar dit en die 300 dollar dit. Wat beteken, as jy hierdie programme gaan herverkoop, want jy kry master reselling rights, dit beteken jy kan dit herverkoop hoeveel keer jy wil. Nou kom ons gestel, jy koop vir jou die 100 dollar. As jy die 100 dollar twee keer verkoop, het jy meer as 3000 rand 'n maand gemaak. As jy die 300 dollar een keer 'n maand verkoop, het jy oor die 5000 rand gemaak. Dis 'n bargain, dis meer as wat jy verwag het, reg? So dis al wat jy nodig het, 100 of 300. So Teresa, die volgende ding wat jy gaan wil weet is, wat is dit en hoe werk dit? Ek gaan vir jou 'n demo kan doen. Jy moet net vir my sê "demo" hier in die comments. Ek wys alles vir jou en dan help ek vir jou ook om aan die gang te kom so gou as nou.